Mense raak boos in daai vertrek. Dis nie omdat dit konflik was nie. Is omdat hoe hulle in daai deur beweeg het, gemaak het in daai verwoestingkamer ingegaan het. En hier is die waarheid vir elkeen van ons verhoudings en daai ding in die verhouding. Jy bepaal in wat se vertrek gaan jy in met daai konflik deur. Raai wat gaan gebeur as jy frustreerd daai deur oopmaak? Hallo, verwoesting. Raai wat gaan gebeur as jy kort af is? Raai wat gaan gebeur as jy jou empatie of simpatie verloor? Raai wat gaan gebeur as jy jou geduld verloor? Jy gaan opeindig in die verkeerde kamer. Ek en jy moet daai deur benader, net met, okay, wat is die doel van hierdie ding? Beweeg stadig maar seker, met liefde, met genade, naar verhouding toe. En dan interessant genoeg, nog 'n eienskap van hierdie deur is, hy vra nie toestemming nie, né? Ja, hierdie deur daag net op waar hy wil, wanneer hy wil. Jo, soos op die jagtrip, ek wie sou nou dink hy's daar. En ek onthou, in ons huwelik, het ek gedink, luister hier, ten minste 2 maande voor ons by die konflik deur gaan uitkom, op ons witte brood. En ons beklei oor seks. Wat? Kom, jy moet so laat, jy weet, jy het ook, man. My magtig julle Christene. En ek sê daar soos 'n great Dane, jy weet, ons droel al vir hierdie aand. Ons kan nie wag nie. Ons leef vir hierdie. Ons bid al, Here, dis okay as U kom en ek doen wederkoms al die storie. Ons lees dit in die Bybel, maar moet net nie kom vir daai aand nie, asseblief, Here. Spaar my net 'n bietjie genade. En vir een of ander rede was Stefanie net nie so opgewonde soos ek al hoor. Ek moes toe dit leer. Maar daar's konflik. En hierdie deurdaag enige plek op 'n vakansie. Op die oomblik wanneer jy voel jy is die meeste geseën, kan die grootste bekleierye opdaag. Hy daag op verskillende plekke en hier is ons hoekom, en ons bly in 'n seer en gebroke wêreld. En as gevolg daarvan kan selfs in die mooiste goddelikste verhoudings kan konflik kom. En hy vra nie toestemming nie. Hy daag net op. Die derde een is almal beleef hierdie deur julle. Almal beleef hierdie deur. Onthou julle daai couples wat soos jong getroud is of date, dan sê hulle dit so asof dit 'n positiewe ding is. Ag, ons beklei nooit. Jy beklei met jouself. Geet net tyd. Die bom gaan ontplof. En ons sê dit nie lelik nie. Maar konflik gaan 'n ding wees. In enige verhouding. Daar gaan verskille wees. En dit verskoon absoluut niemand nie. En stadig maar seker wil ek ons vat na Jesus toe. Maar wanneer ek sê dit verskoon niemand nie, het dit nie eens die God van die heelal verskoon nie. Toe by aarde gekom het, was hy baie meer gereeld voor die deur van konflik as enigeen van ons. Mense sal dink waar hy gaan is daar vrede, mense sal dink waar God beweeg en Jesus gaan is daar net liefde, en jy sal dink die konflik deur is iets wat heeltemal uit die prentjie uit is, trouens die teenoorgestelde. Jesus het konstant in konflik beland. Jesus was selfs gekruisig as gevolg van die konflik wat daar was. Konflik was deel van sy storie, deel van sy bediening, selfs die seun van God was voor daai deur. En hier is die groot vraag wat ek en jy vandag moet vra is, hoe kry ons hierdie deur reg, dat ons beweeg in die regte vertrek in? Hoe kry ons hierdie reg, dat verhoudings gebou word en nie gebreek word, dat verhouding is nie verwoesting nie? Hoe doen ons dit reg? Nou laasweek het ek 'n bietjie gepraat oor vreugde, maar lees net 'n bietjie verder in Galasiërs 5 vers 22, waar dit praat oor wanneer die Heilige Gees werk in ons lewens, dan sien jy vrugte, en hier is die vrugte weer. Maar die vrug wat die Gees voortbring, is liefde. Die eerste teken van liefde is vreugde. En raai wat is die tweede een van liefde? Vrede. En hy's vasgevang tussen vreugde en geduld. Daar's vrede. En dan vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie, bedoelende dit vat hande met die grootste opdrag. Hier is hoe ons verhoudings reg kry. Hier is hoe ons konflik reg kry. Antwoord lê net daar. By daai woord van vrede. En julle vrede het ek en jy vertaal dalk as nee, ons voel dis vrede. Nou is ek uiteindelik daar. Uiteindelik, die Lions kon die Stormers wen. Vakansie, weet, wegbreek. Daai is nie Bybelse vrede nie. Vrede in die Bybel, en hoe Jesus dit vir ons kom leer het, en hoe Jesus dit vir ons voorgehou het, is nie 'n gevoel nie, dis 'n vermoë. En daarom is dit dalk hoekom Jesus nie net ingehardloop het in gesprekke nie, want hy wou sy hart rustig kry. Hy wou seker maak hy het genoeg vrede vir hierdie gesprek. Hy het seker gemaak hy het vergifnis
betoon teenoor Petrus, sodat hy nie daar instap en bitter is en kwaad is en ingedoen voel nie. Hoe lyk jou hart wanneer jy daar kom? En hier's 'n praktiese tool. Weet jy hoe weet jy het genoeg vrede in jou hart? En jy gaan niks hou van wat ek nou sê. Jou stem toon. Dis hoe jy weet. 'n Ou met vrede klink nie so nie. Dis nie hoe hy klink nie. 'n Ou met vrede kan eerlik praat oor 'n ding en al wat jy hoor is liefde. Jy ken vrede in 'n stemtoon. Jesus praat met Petrus sonder uitroeptekens, is wat ek raak lees daar. Konflik moet gebeur sonder uitroeptekens. Anders hanteer ons dit nie soos Jesus nie. So dis hoe ek en jy kan bedeer. Maar dan is die groot vraag, okay, maar is ons hart de mekaar uit? Ons het seer, want die ander een het opgeneek, en ek het pyn, en ek is daar, en ek is de mekaar, en ek voel ingedoen, en ons het hierdie gesprek gehad, en hulle het nie hulle kant gedoen nie. Nee. Wat is ek daar? Wat is ek by 'n 10 is of 'n 1 is? Hoe kry ek my hart by 5 weer? Hoe kry ek die regte hart om 'n gesprek te hê? Daar's 3 woorde wat die Bybel vir ons gee. Bely, bid en bevry. Dis die 3. Bely, weens die minder lekker ene, is besef die volgende. Wanneer 'n verhouding seer kry en daar's iets nie reg nie, en dit stoei so met jou, en jy dra swaar aan daai goed, is daar 9 uit 10 keer iets wat jy toegelaat het in jou hart of in jou verhouding, wat ook nie reg is nie. So jy het 'n aandeel daarin, in ander woorde. En hierdie het ek al gedoen met koppels wat selfs verkeerd verneek het op mekaar. Moeke loop my man rond en gaan slaap met hierdie vrou. Nee. Dan draai ek 'n gesprek iewers en sê ek hoor, dit is nie reg nie, teen die Here se wil, dis verkeerd. Maar net 'n vraag. Het jy jou vrou verpligtinge nagekom om jou man seksueel te bevredig? 'n Vraag. Hoe bedoel jy nou, dominee? Sê ek was jou rol as vrou. Het jy op jou man gehoor of jy in sy behoefte voorsien? Nie begeerte nie, behoefte, want dit is 'n behoefte. En daar's 'n ander gesprek. Besef jy het aandeel. Besef jy het teruggepraat sonder vrede. Jou stemtoon was net so hard. Jy het aandeel. Besef jy het ook petrol op die vuur gegooi. Besef ook jy het ook deelname gehad in hierdie ding. En gaan eers na God toe en maak soos Dawid en sê, Here, ek het teen U gesondig en teen die mense. En bely sonde vir wat dit is. Want ons kan nie sonde regverdig in ons lewens en verwag ons harte gaan sag wees nie. Bely is stap nommer 1. Jesus het daaroor gepraat, voor jy die splinter soek in iemand anders se oog, soek jy die balk in jou eie oog, sien jou eie aandeel in konflik. So belangrik. Tweedens, bid. Bid vir daai persoon, julle. Bid vir die persoon wat jy 'n moeilike gesprek mee moet gaan hê. Voor jy praat, bid. Bid dat die Here jou vrede sal gee. Bid dat die Here hulle sal seën. Bid dat die Here die verhouding sal seën. Bid daaroor. Anders stap jy met menslike wysheid in, anders stap jy met 'n menslike hart in en probeer 'n goddelike vrug probeer kry. Vrede is God se vrug. Sonder om te bid, gaan jy daar uitkom nie. En dit lei ons na die derde een toe, wat gaan oor bevry, en bevry praat van vergifnis. Hierdie is 'n massive ene. Julle? Onthou julle toe Petrus en Jesus 'n gesprek oor vergifnis gehad het, en hy vra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe? 70 maal 7, sê hy. Basies net ontelbaar. Nou hier is die goeie ding wat ek oplet in daai gesprek. Petrus vra nie, hoeveel keer moet ek nog hierdie fariseërs, wat so blerrie vuil varke in die samelewing is, hoeveel keer moet ek hulle vergewe nie? Hoeveel keer moet ek die regering vergewe nie? Dis nie die vraag nie. Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe? Iemand naby aan hom. Iemand waarvoor hy lief is. En hier is ons waar ons weer eens die konflik ding mis. Die mense wat jou die liefste het, gaan jou die seerste maak, julle. En die mens wat jy die meeste moet vergewe, is die persoon waarvoor jy die liefste is. Hoor mooi. Jy is getroud met die persoon wat jy die meeste moet vergewe. Dis net so. Vergeet van die kruis en ander woorde in my en jou konteks. Ek gaan maak reg. Want hoe kan jy sê jy wil 'n God eer en dien wat jy nie eens sien nie? Maar jy wil nie eens die stuk intussen verhoudings met mense regmaak nie. Ek is dan die God van verhoudings. Maak dit reg. Gaan sê jou jammer. Hou op probeer hoor, jy was reg. Hou op probeer die antwoord wê en wees en probeer altyd net met sê, okay, maar hier is die plan en hou op die klein groot maak.
gaan wees lief. Gaan versoen. En Jesus het so erg gepraat oor hierdie. Hy het sterk goed gesê. Hy het gesê, God sal jou vergewe soos jy mense vergewe, daai konflik deur. Hy het gesê, hy sal jou oordeel soos jy ander oordeel, hy praat oor daai konflik deur. Jou konflik deur beïnvloed jou verhouding met God. Petrus skryf dit later en hy sê, selfs wanneer jou verhouding met jou vrou nie reg is nie, daar's konflik. Hy sê, manne, God luister nie eens na daai gebede nie. Sien julle hoe groot is hierdie deur? En dan wonder party van ons, maar Here, ons bid. Here sê, hou op bid, gemaak reg. Dis wat hy sê.